So welkom by die hoofkantoor van Odyssey. Vandag gaan ons 'n bietjie van 'n roadtrip doen dat ons kan wys presies watse besighede hierdie brand vertrou. Let's go. Welkom hier so by die Red Berry Farm, internasionale location met die grootste red berry in die hele wêreld en hulle vertrou vir Odyssey. Kom ons gaan check hoe werk hulle. Okay, so hier is al die lekker plekke op die Red Berry Farm. So hulle restaurant is op Odyssey en glo vir my, hierdie is een van die besigste restaurante seker letterlik in George. En dan hulle lekker farm stall. Nou hier is ietsie van alles wat lekker is, soos julle kan sien. En dan die een ding wat almal voorkom, is hulle strawberries. I love it. So die een ding van die point of sales is dat dit is so vinnig en so gerieflik dat jy het nie eers 'n kans om jou gedagtes te verander nie. Jy gaan net wil koop. Dit is maklik. En dan een van die lekkerste plekke waar meeste mense uithang, is die Cornerstone vir hulle goeie wyn en lekker kos. Laat ek julle wys hoe werk hulle Odyssey. Okay, soos julle hier kan sien, hier is hulle Odyssey point of sales. Nou alles is hierso, hulle scan hom en dan kry jy jou lekker wyn. Wat beteken dat jy kan aanhou scan tot en met jy die lekkerste tyd het. Dan my persoonlike gunsteling is die beste slaghuis in Suid-Afrika en dit is Karoo Lucerne Slaghuis en hulle is op Odyssey. Wat beteken die beste sal obviously net die beste vertrou. Kom ons check hoe werk hulle. So welkom hier by Karoo Lucerne Slaghuis en hierdie is definitief die mooiste slaghuis en ek sit dit daar buite, want as jy instap, voel dit vir jou of jy in Suid-Afrika instap. So hier is Karoo Lucerne Slaghuis. Nou die eerste ding is, hier is hulle Odyssey stelsel. Ons het 'n lekker design hierso. Ons vleis is jou braai sout werd. Nou hoe hy werk is en al hulle produkte word hier so opgelys. So mense, as Karoo Lucerne Slaghuis en al hierdie besighede Odyssey vertrou, wat keer jou? Kontak hulle nou. Hi, welkom by Odyssey George. Hier gaan ons vandag vir julle wys wat ons alles kan doen. Ons kan amper enige winkel, kom ek sê, support met 'n point of sale stelsel. Maar voor ek begin, wil ek vir julle sê, vir die eerste 30 kliënte het ons 'n special wat ons kan hardloop vir julle. Dit is 'n tablet met 'n ingeboude printer agter wat jy nou letterlik kan vat. Jy kan orders by 'n tafel gaan doen, jy kan oplei en as jy klaar is, kan jy hom terugvat en jou slippies gaan print. So vir die eerste 30 kliënte gaan ek dit vir julle kan doen vir R1385. So asseblief, limited stock. So daar is goedjies wat bykom soos installasie, maar asseblief gee my 'n luitjie, ons kan praat daaroor. Alright, so 'n bietjie vir julle te verduidelik meer wat ons doen is, ons is 'n point of sale maatskappy, Odyssey George, ons is local. Ons is al amper 27 jaar aan die gang hierso. So asseblief, ons het self-service stations wat jy letterlik by jou winkel kan neersit, soos by McDonald's of by KFC. So jy kan produkte gaan oplei, jy kan gaan sê pay, daar's vir nou wat jy georder het. Jy gaan betaal daarso, jy betaal cash of kaart, ek gaan sommer net cash vat. Hy print vir jou strokie uit en transaksie afgesluit. So dit is so baie maklik vir mense om die goeders neer te sit. Geen opleiding is nodig nie, want dit is Android based, dit is baie maklik om te verduidelik ook. So ons doen verskillende tipe plekke. Ons doen slaghuise, bottelstore. As jy 'n maatskappy het en jy het 'n probleem met stokbeheerstelsels, ons is daar om julle te help fisies. Right. So ons almal sit met 'n probleem as ons 'n besigheid bestuur. Goeders wat onder kost verkoop. Mens weet nie wat jou GP is nie, stok wat wegraak. Dis altyd moeilik as mens met papier goeders moet doen en als. Maar met Odyssey is dit alles automated. As iets op die Android point of sale verkoop word of dit word op jou, kom ek sê, 'n online shop en jy wil graag laat die stok reg aftrek, ons kan julle help daarmee fisies. So soos julle kan kyk hierso, ons is cloud-based. Ons kan dit self 'n native app op julle rekenaars ook install, maar om vinnig te gaan sien, hier kan jy gaan kyk, sodra jy jou cloud back office oopgemaak het, kan jy gaan kyk wat doen jou besigheid? Wat is jou turnover gewees? Wat is jou gross profit gewees? Hoeveel sales deur jou winkel gegaan het? So ons noem dit uit het hoeveel voete is deur jou winkel. So baie mense stap in, maar hulle browse meeste van die tyd, maar ek wil weet van daai 20 mense wat ingestap het, hoeveel het eintlik regtig gekoop. So hier kan jy mooi gaan kyk nou van sales count. So daar's 20 invoices gewees wat vandag deur die besigheid gehardloop het. Wat ook nice is om dadelik te kan sien, is hoe loop jou grafiek van jou turnover based? Hoe lyk jou daaglikse sales? So hier breek dit af vir jou 9de Februarie tot die 10de Februarie, so jy kan dadelik 'n mooi grafiek gaan sien hoe loop die flow in jou besigheid. As jy bietjie gaan afscroll ook, baie nice inligting wat jy kan kry is, wat is jou beste 10 verkope van jou produkte? Watse kategorieë in jou besigheid doen baie goed, soos as jy 'n hardeware het? Is dit nou jou verfprodukte, is dit hardeware, is elektroniese produkte, wat doen die beste? Alles is geautomatiseer hierdie kant. Jy kan dit dadelik sien op 'n klik van 'n skerm en dan ook in die onderkant jou sales per hour. Dis nogal nice om te kan sien, om te sê, moet ek meer staf inkry? Moet ek minder staf kry? Moet ek later oop bly? Daar gaan jy dadelik 'n grafiek kan sien van hoe loop dit ook. En as jy nie beskikbaar is voor 'n rekenaar nie, enige tyd, jy het jou dashboard app wat op jou foon gelaai kan word. Jy kan dadelik trek hou van wat gebeur in jou besigheid. En as jy wil stock take doen, het jy nie 'n aparte device nodig nie. Jy gebruik sommer jou foon. Jy kan gaan na utilities toe, jy kan stock takes doen, jy kan adjustments doen, jy kan self 'n prys verander. So as jy op die pad is en iemand het vergeet om 'n prys te verander en jy is die bestuurder, jy is die enigste een wat die pryse mag verander, dan kan jy op jou app gaan, jy kan die produk gaan kies en jy kan letterlik die hele inligting van verander, beskrywing verander, pryse verander, en as jy daar klaar is, jy druk op daai save button, outomaties sync hy regdeur na al die devices toe. Nou, uitsluitend vir alles wat julle vandag gesien het, is die iMin, hierdie produk is vir my die exciting deel. Nou, hulle is die eerste van sy soort hierso in die Garden Route en Odyssey is die frontrunners om hierdie produkte vir ons te bring hier in George. So hy's Android based, hy word daagliks geupdate en julle sal definitief nie verkeerd gaan met hierdie enetjie, want hy is immuun aan enige mistakes. Niks anders sal jy minders verwag van my dat daar groter nuus is nie. Jy kan 'n Odyssey besit, hulle franchise. So om 'n besigheid te besit in Suid-Afrika is klaar baie moeilik. Nou, hoekom wil jy 'n stelsel hardloop wat dit nog moeiliker maak? En dit is presies waar Odyssey inkom. So kontak hulle nou. Hulle kom persoonlik na jou toe en dit is wat hulle so uniek maak. Ek sien julle later. Lekker dag, bye.